Daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimenis opgesluit. Paulus haal hier uit Genesis 2 aan. Van die begin af was die huwelik deel van God se plan. Dit was nooit bloot 'n sosiale reëling of 'n praktiese kontrak nie. Daar lê iets diep geestelik daarin opgesluit. Paulus noem dit hier in Efesiërs 5 vers 32 'n diep geheimenis. Nie omdat dit geheim gehou word nie, maar omdat dit iets groter weerspieël. Die huwelik wys iets van Christus en sy verhouding met die kerk. Paulus gebruik die huwelik as 'n beeld om die verhouding tussen Christus en sy kerk, sy bruid, te verduidelik. In die boodskap hoor ons Paulus sê, ek noem dit omdat dit vir ons iets leer oor die sterk band wat daar tussen Christus en sy kerk is. Dink daaraan, Jesus verbind homself permanent aan sy mense. Hy red nie halfpad nie, hy gee homself volkome. En so behoort 'n man en vrou ook aan mekaar verbind te wees. Nie net wanneer dit maklik is nie, maar deur elke seisoen. In Paulus se tyd was baie huwelike eintlik maar transaksies. Families het besluit wie met wie trou. Status, geld en voordeel het dikwels die grootste rol gespeel. Teen hierdie agtergrond klink Efesiërs 5 amper revolusionêr. Paulus herinner gelowiges dat hulle identiteit nou in Christus lê. Hy skryf in Galasiërs 3 vers 28, in die koninkryk maak dit nie saak of iemand, Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus Jesus is julle almal een. Dit beteken die huwelik word nie gebou op beheer en magspeletjies nie, maar op eenheid in Christus. Jesus bid self in Johannes 17 vers 21 dat al sy volgelinge een sal wees. Ware eenheid beteken natuurlik nie twee mense verloor hulle individualiteit nie. Dit beteken twee mense beweeg in dieselfde rigting, saam na Christus. Baie mense dink geluk is die hoofdoel van die huwelik, maar volgens die Bybel is heiligmaking minstens net so belangrik. God gebruik die huwelik om ons meer soos Jesus te maak. En eerlikwaar, niemand wys jou eie selfsug so vinnig, soos iemand wat elke dag saam met jou leef nie. Tog lê daar groot genade hierin. Want wanneer twee onvolmaakte mense mekaar daagliks kies, vergewe en dien, word iets van die evangelie sigbaar. Kom ons bid saam. Vader, help my om die huwelik te sien as 'n heilige verbond wat iets van Christus se liefde weerspieël. Amen.